Wel, goeiemôre, good morning. Kyk net hoe breë bors sit ek hier vanoggend. Ja, ek bars van trots, want hy is vir my soos 'n kaptein. Hy is vir my soos 'n man aan die stuur. Hy is vir my 'n man wat breë bors soos ek hier kan sit en 'n blou bil trui oor sy skouers en kop kan trek. Ja, Arnold, ek hoop jy is reg, want hier is hy. Marcel Coetzee, blou bille. En hopelik word jy vanmôre genees van daai cheetah kwaal wat jy het. Ek betwyfel dit, maar ek het daarom blou aan net omdat ons vir Marcel Coetzee in die ateljee het. Lieflike intro, Pieter. Ek dog jy praat eintlik van my man. Ja. Marcel, goeiemôre. So lekker om jou hier te hê. Baie dankie vir jou tyd vanoggend. Ons waardeer dit regtig. Ek dink die eerste ding wat mense moet vra, ek sit nou hier en ek net voor die aftel begin en ek raak senuweeagtig. Jy's nou 250 eerste klas wedstryde verby. Raak jy nog senuweeagtig as jy moet uithardloop? Nee, 100%. Nee, toe hulle begin die aftel, dog ek nee, waar draag ons uit? Verstaan jy? So, nee, ag ja, dit is normaal. Jy weet, elke game is anderste, jy weet, dis uniek. En ek dink soos die jong ou voel ons seniors dit ook. Dit bly maar net spesiaal, ja. Hoe hanteer jy dit? Hoe hanteer jy die senuwees voor die tyd? Ja, ek dink met tyd leer jy wat werk vir jou. Jy weet almal het hulle verskillende ritmes en so. Myne is maar net om my musiek aan te sit en my rustig te maak en jy weet ek kan nie te ernstig wees voor 'n game nie. Jy weet ek kan op 99 wanneer hulle dit nou aftel kan nou daai switch maak, jy weet, maar daar's baie grappe en 'n paar manne in die kleedkamer wat dit rustig vat, maar dan kry jy ernstige manne ook en soos maar alles maar net van jou af. Maar ek dink grootliks stel my geloof 'n groot rol. Jy weet, ek weet waar ek my talent vandaan gekry het en jy doen dit vir hom te prys en nee, dit maak ou net kalm. Wie is die snaakse ou in die span? Behalwe jy? Nee, glad nie. Nee, ek sal sê ons het 'n paar karakters by die bulle. Ek dink eerste wat in my kop inspring is Johan Goosen. Het goeie losvoorspelers wat by ons ore uitkom. Hoe kry ons dit jaar na jaar, seisoen na seisoen, dekade na dekade reg? Ja, ek dink as jy dit noem, dis een posisie in Suid-Afrika wat ons nie tekort het nie. Ek meen Nooit nie. Nee, en jy vat al die unies, jy weet, al die losvoorspelers op hierdie oomblik speel wonderlike rugby en dan jy weet oor see ook nog tans is daar wonderlike talent wat nog steeds straal, jy weet. So nee, kyk, dit is 'n posisie wat jy moet maar elke wedstryd op jou beste wees. Jy moet weet wat vir jou wag. Dit is maar altyd tough die battle van die Lucies, maar ag nee, oor die hele span, jy weet, is dit honderde talente wat rondstraal hier in Suid-Afrika, nie net in losvoorspelers nie. Jou medespeler Cameron Hanekom het jou in 'n onderhoud so 'n paar weke terug 'n harde baard genoem. Hoe voel dit as iemand wat self besig is om 'n harde baard te word, jou dit noem? Nee, jy nou ou traan net byhou met die jonges deesdae, verstaan jy, want in die baard raak ook al hoe gryser, jy weet. So ek dink nee, moet as ons praat van Cameron, wat 'n talent, jy weet, ons dink sy die beste van hom gesien in sy eerste seisoen, maar dit voel vir my as hy net 'n bietjie ander volwassenheid aan hom het van toe hy van die bokke ook afgekom het. Jy weet, hy piek sy battles nou goed en hy kom mooi oor die voorlyn vir ons en hy is die hele pakket, jy weet. So en dit's lekker om saam met hom te kan speel. Jy weet ons ek dink ons het 'n lekker synergy tussen ons op die veld saam met Marco ook wat nog in die mix is. So nee, ja, ek dink die losvoorspelers by die bulle, ek meen dit as jy net een voetfout maak, dan is jy gone, jy weet, so jy moet maar go. Die standaard is beslis daar. Dis heel duidelik een van die dinge wat julle aanvuur om mekaar almal op julle tone te hou. Nee, 100%, jy weet, en dan praat ons van Elrich ook wat nog beseer is, jy weet, hy het Great Rugby ook gespeel voordat hy beseer geraak het, so, en ek dink daai gesonde kompetisie bring die beste uit jou uit, jy weet, soos ek jou gesê het, jy weet, as jy net een average wedstryd het, dan is dit, so. Ek wil jou terugvat en ons spring nou van nou se dae al die pad terug. Jy het nie Kruivenweek gespeel nie. Dit is en soveel van die topspelers maak dit nie op daai vlak nie. Hoe kry mens daai kloutjie by die oor? Wat het met jou gebeur na matriek? Ja, ek dink die plan was, ek en my pa het 'n plan beraam, as hy nou sou Kruivenweek speel of jy kry 'n kontrak of enige aanbiedings, sal jy rugby dan ernstig opvat en so, maar ja, jy weet die geleenthede het toe nie gekom en so nie en ek het 'n afrigter by my gehad wat by die Sharks Academy was wat ons eerste span daai jaar by Port Natal gehad, Rudolf Kotze. Hy het net reguit gesê, weet jy moet nooit laat keerders jou drome in hulle hande hou nie. Jy weet as jy 'n droom het en jy het 'n passie daarvoor, streef dit na. Kom Sharks Academy toe vir 6 maande. Gee dit 'n go. Jy kan altyd van daar af weer gaan studeer en so. Toe sê ek nee, okay, welkom ons probeer. En toe die Here se genade, ek dink dit was 6 maande kry ek my eerste junior Sharks kontrak en toe paar maande daarna maak jy jou senior debuut, so dit is wonderlik hoe dit uitgespeel het. Nou.
En toe natuurlik die skuif na die Bulle toe. Jy het oorsee gaan speel, jy was by Ulster, jy het by die Steelers gespeel in Japan. Wat dink jy het dit vir jou spel gedoen? Ek dink is belangrik vir enige rugby speler. Jy weet, partykeer kan ons in 'n gemaksone kom, veral as jy lank 'n unie dien, en ek dink die groot vraag wat jouself is, waar kan ek my self 'n bietjie challenge? En ek dink Ulster dan jy deurgeklop daai tyd, toe gaan jy Ulster toe leer 'n bietjie van Ierse kultuur, hoe hulle die game nader en hoe hulle dit speel, en Sê my net, hoe het jy dit ondervind, daai kultuur van hulle? Hoe is dit anders as ons in? ek dink hulle speel met 'n baie vinnige tempo. Jy weet, 'n tempo en baie, so Engelsman sê, attention to detail. Jy weet, hoe in Suid-Afrika jy kry die bal en jy crash in en dit is lekker. Verstaan jy? Ons is nou baie ontwikkel nou van daai tyd toe ek daai tyd nou gespeel het, maar toe ek in Ierland kom het ek baie opgelet hoe gedissiplineerd die Ire is. Jy weet, hulle is baie met hulle voorbereiding vir die wedstryde en hulle tyd wat hulle in die gym bestee ook. En as hulle op die veld kom, niemand weet nie wat hulle doen nie, jy weet. En hulle, ek dink omdat hulle tydjie die size lek, draai hulle opmaak met hoe slim hulle die lyne hardloop en die gameplan uitvoer. En waar ons as Suid-Afrikaners, ek dink, jy weet, jy kyk net elke liewe man op die straat, hy lyk asof hy 'n rugby speler of 'n boerseun is. Verstaan jy? So, en ons kom weg daarmee met ons physicality, jy weet. En hulle moet baie hard oefen om daar te kom. So ek dink hulle werksetiek en hoe hulle na die game nader het my baie uitgestaan. Jy praat van dissipline, jy het so 'n paar maande terug jou dieet heeltemal verander. Vertel ons net hoe jy gevoel het voor die dieet en hoe jy nou voel en wat die dieet is op die oomblik asseblief. Ja, so jaar terug was it pretty much anything goes. En ja, jy kon maar net voel, jy seker maar die ouderdom wat ook seker 'n rol speel, maar jy het net gevoel jy's bietjie stadig en jy kom nie heeltemal uit waar jy was of jy weet nie waar jy moet wees. 1 of 2 tree agter. Ja, 100%, jy weet, en veral met ouens soos Cameron en Alan, daai manne wat die paar nou stoot, jy weet dog ek hier is, jy nou raak ek mooi hier agter, ek seker mooi hier. Toe besluit ek nee, David Kriel het my actually op die pad gesit. Hy het sy bloedtoetse laat doen en laat oorstuur oorsee toe en die mense ontleed half wat is dan goed vir jou in jou dieet en wat jou genetika goed op respond nou. En toe doen ek dit self en toe sê hulle basies vleis vir my, jy weet, en ek is soos okay, nee wel, dis die dieet wat ek Dis aanvaarbaar vir 'n boer. nee, ek love it, jy weet. En toe sit dit my op half op die carnivore dieet waar dit basies maar net high protein en goeie vette is, jy weet. En van toe ek daai skuif gemaak het, joh, moet ek sê, as jy het meer energie, jy weet, maar dit is baie dissiplineerde dieet, jy kan glad nie suiker, jy kan glad nie carbs of sulke goed inneem nie, so dis strictly maar na vleis en dan goeie vette. Maar ek moet sê, die verskil wat dit aan my gedoen het en hoe jy nou weer voel soos jouself, jy voel weer, jy's nou 34, maar jy voel nou daarom weer 24 weer. So ja, dit begin nuwe dimensie nou, ek sê dit spel gebring. Dis goed om te hoor. Kom ons dra ons fokus na Saterdag toe, 3 uur, dan sit die Dragons. Hoe berei julle voor vir die een? Want die Wallisers het maar klassiek hier in Suid-Afrika tot dusver gesukkel. Ja, nee, ek dink jy weet elke wedstryd is uniek en met die Dragons ja, jy weet hulle is nou onder op die punt te leer, maar vir ons gaan dit oor momentum, jy weet ons wil aanhou opbou soos wat jy sê op die toer en die momentum aangaan, jy weet dit kan nie nou help dat ons standaarde laat val nie. En op die dag kan enigiets ook gebeur, jy weet, ons beserings, daar kan dissipline 'n rol speel, so ons hanteer dit met die wêreldse respek vir hulle. Dit is wonderlik om hulle in ons land te hê en om hulle te huisves, maar ja, beloftes 3 uur die middag gaan dit nie so vriendelik wees nie. Seker. Ongelukkig lyk dit of julle in die Sharks mekaar gaan skraap in die volgende ronde, in die uitspelrondes. Dis nie ideaal vir Suid-Afrikaanse rugby nie, maar aan die ander kant het ons ook gehoor dat die Stormers sê hulle wil graag hier bly en ook hier speel. So dit maak daarom effens 'n verskil wat dit aanbetref, nie waar nie? Ja, ek dink van toe die toernooi begin het, is daar ten minste altyd 'n Suid-Afrikaan in die uitspelrondes. In hierdie geval is daar nou 3, jy weet, wat wonderlik is vir Suid-Afrikaanse rugby. Help vir die manne se pad ook vorentoe bokke toe, jy weet, as die span goed doen, sal die individu ook uitstaan. So, nee, ek dink dit is great, dit is nooit lekker om teen jou partner hier te speel in die land nie. Baie goeie pel ook in Jebbenet Sebef daar by die Sharks en so, jy weet so, ons gaan definitief, ons moet eers die kwart uit te speel, so voordat ons daaraan dink, fokus ons maar eers op dit. Laastens, het Marcel Coetzee nog bokdrome? Jong, ja, ek dink dit sal altyd daar wees, daai vlam sal altyd brand, daai passie sal nooit weggaan nie. Maar ek dink as jy kyk na die dinamika en die spektrum van rassiese planne en so, hy bou nou vir 'n nuwe, ek dink as jy so tussen die lyn lees, hy bou vir 'n nuwe generasie. En ek dink jy moet net onderskeid waar jy kan. As hulle iets sien wat jy kan byvoeg of 'n mentorrol is of waar ook al,
jy sal 100% dien, maar natuurlik ook jou ryk mee. Marcel Coetzee, altyd 'n plesier om met jou te gesels. Sterkte vir Saterdag vir jou en die span. Baie dankie hoor. Pieter, Blou billebo, blou billebo. Onthou julle kan ons op sosiale media volg by Goeiemôre, Good Morning en ons het nog baie om oor te gesels. Sean Reed kom deel musiek. Ons gesels met die geselskap van Swing and Safari in Las Vegas. Bly jy net daar.